Goeienaand, dis net na 6:30 tyd vir die Afrikaanse nuus. Ek sê ook goeienaand. President Cyril Ramaphosa kom vanaand in Washington aan. Die samesprekings met sy Amerikaanse amptgenoot. 'n Verslag keer die persepsie oor buitelanders op sy kop. En 'n tennismaestro hang sy raket op. Hier is die nuus. President Cyril Ramaphosa kom vanaand in Washington DC aan vir 'n amptelike besoek wat ontmoetings met die Amerikaanse president en adjunkpresident insluit. Vandaar sal hy na Londen vertrek waar hy die begrafnis van die afgestorwe koningin Elisabeth II gaan bywoon, waarna hy sal terugkeer na New York vir die jaarlikse algemene vergadering van die Verenigde Nasies. President Jacob Zuma was die laaste Suid-Afrikaanse staatshoof wat in 2014 'n ete van voormalige president Barack Obama bygewoon het. 8 jaar later wil die twee lande hulle vennootskap versterk. I think this visit is very much of a piece with the US-Africa strategy that was actually rolled out in South Africa not too long ago, as the Biden administration tries to reframe its relationships on the continent in a much more global context. Op die lang sakelys is onder meer streeks en globale veiligheid, handel en beleggingsmoontlikhede, klimaatsverandering en die sogenaamde regverdige oorskakeling na groen energie. While I agree with you that it's unavoidable and certainly the consequences of the conflict in terms of the supply chain issues, particularly when it comes to food, I'm sure will be discussed kind of more fulsomely. President Ramaphosa gaan na verwagting ook kongreslede en veterane van die burgerregtebeweging ontmoet wat 'n bydrae gelewer het in die stryd teen apartheid. Politieke partye het gemengde gevoelens oor die 3 kandidaate wat aangewys is om te bepaal of president Cyril Ramaphosa in 'n staat van beskuldiging geplaas moet word. Die spreker van die nasionale vergadering, Nosiviwe Mapisa-Nqakula, het voormalige hoofregter van die konstitusionele hof, Sandile Nkobo, die oudregter Thokozile Masipa en professor in regte Richard Calland aangewys om die anti-M-party se mosie te ondersoek. Regter Nkobo is as paneelvoorsitter aangewys. Dit is die eerste keer in die land se geskiedenis waar daar bepaal moet word of 'n sittende president uit sy amp verwyder moet word. Dit nadat 'n klag by die polisie teen Ramaphosa gelê is, nadat miljoene rande se buitelandse valuta in 2020 op sy Phala-paneel plaas gesteel is. Die diefstal is nie by die polisie aangemeld nie. Die paneel het 30 dae om sy werk af te handel. Maar politieke partye het gemengde gevoelens oor die paneel. The ATM is alive to some of the complimentary public comments by Professor Richard Calland towards Mr. Ramaphosa. However, in good faith, we will not delay the process challenging this appointment. We had our own preference in terms of submission. However, the 3 appointed persons, they have all what it takes. They are experienced, they are skilled, they are one of the top law expertise in our country. Professor Calland is no doubt a respected academic in the legal fraternity, but is also a political commentator who routinely plays into the political fray, publicly offering his political views, especially as it pertains to the president. We welcome the fact that there are 2 members of the judiciary and one who is a law professor. We think they will make a good team and we trust that they will all accept these positions. Die Vryheidsfront Plus sou tog wou gesien het dat oud hoofregter Sandile Nkobo nie deel van die paneel is nie, want ons moet onthou dat die hoofregter word aangewys deur die president en dit kan die indruk wek dat daar nou 'n persoon is wat deur 'n president aangestel is. These panelists are in our view fit and proper, competent and experienced citizens who collectively possess the necessary legal and other competencies and experience to perform the very important preliminary assessment of the Section 89 motion of impeachment. Die organisasie Judges Matter sê hy sou verkies dat regters nie deel van die paneel is nie. We support the Speaker's inclusion of a law professor on the impeachment panel. It is also notable that the judges who were actually included on the panel retired a long time ago. Die feit is volgens Benjamin belangrik, aangesien dit die onafhanklikheid en integriteit van die regsbank beskerm.
verslag van die Instituut vir Sekuriteitsstudies en die Universiteit van Johannesburg sê Suid-Afrikaanse probleme gaan nie opgelos word deur die skuld op immigrante te plaas nie. Die verslag getiteld Busting Myths About Immigrants in South Africa word ten sterkste deur operasie Dudula bevraagteken. Dit is die persepsie van baie Suid-Afrikaners dat immigrante die skuld moet kry vir werkloosheid, mensenhandel, misdaad en ander maatskaplike ewels in die land. Maar die verslag van die ISS en die Universiteit van Johannesburg sê dit is nie op bewyse gebaseer nie. Immigrante in Marabastad, Pretoria, stem saam. They blame immigrants, but Africa is our home. There is no place a black man is from Africa. You understand? As long as you isolate your brother, which means you are not going anywhere. The worst crime is done by Zimbabweans. We all come from township, but crime of killing children, it doesn't come from Nigerians, it doesn't come from Congolese. Volgens die verslag sal Suid-Afrika steeds dieselfde probleme hê al sou immigrante die land verlaat, aangesien hulle slegs 6,5% van die land se bevolking beslaan. Scapegoating immigrants will not result in significantly improved healthcare service provision, reduce crime, or address unemployment, as suggested by some politicians and people in government. We have the responsibility to take an evidence-based approach to adhering to the rule of law and to ensuring that decisions are based on sound evidence. Operasie Dudula het egter die verslag verwerp. A significant number of people get into South Africa through means that are not detected. And for that reason, it cannot be, nobody can stand there as a panelist and be factual and say that we only have 3.995 migrants. Dudula-lede het 'n beroep op akademici gedoen om Suid-Afrikaanse townships te besoek om hulle eerstehands te vergewis van die sosio-ekonomiese uitdagings. Die polisie in die Wes-Kaap ondersoek 32 gevalle van ontvoering wat tussen 1 Maart en die begin van dese maand aangemeld is. Minister Bekkie Cele sê 15 verdagtes is sover in verband met die ontvoerings vasgetrek. Cele het die parlement toegespreek waar senior polisielede en die departement 'n verslag oor misdaadsyfers in die provinsie vrygestel het. Hy het ook 'n gemeenskapsvergadering van die Moslem Regsraad oor dieselfde kwessies bygewoon. Voorvalle van afpersing in Kaapstad het begin kop uitsteek nadat syndikaate beskermingsfooie van winkeliers begin eis het. Die verskynsel het intussen uitgebrei deurdat sakelei en hulle gesinslede ontvoer word en lospryse geëis word. Cele sê alle pogings word aangewend om afpersing en dwelmverwante syndikaate hok te slaan. There is a national team that is led by the general from the crime intelligence, which we said here seems to be doing, while there are problems, seems to be doing good. There have been serious responses in this province when it comes to this. Cele het ook 'n intergeloofsbyeenkoms bygewoon wat deur die Moslem Regsraad saamgeroep is. Die raad sê ontvoerings het veral in sekere gemeenskappe die afgelope 6 jaar hand uitgeruk. Die Raja-familie sê hulle het uiterste hel beleef vir 111 dae nadat 'n gesinslid ontvoer is. Die familie loof sekere polisielede wat gehelp het met die vrylating, maar sê meer moet gedoen word om alle misdaad te voorkom. We need the political leadership in South Africa to stop the political oratory and to sit around a damn table and do what they are supposed to do, because we have elected them to protect us. We have elected them to lead us. Die Moslem Regsraad sê misdaad het hand uitgeruk en gemeenskappe leef in vrees. Our Honourable Minister, our Honourable Mayor, our Honourable Delegation, the criminals do not fear you. Yes. They don't even fear the repercussions that come with that. They show us that they don't fear anyone. Verteenwoordigers van die Bangladesh gemeenskap sê die afgelope 2 maande was daar 11 ontvoerings in hulle gemeenskap. Die stad Kaapstad sê 'n versoek is aan die provinsiale regering gerig om 'n veelparty taakspan saam te stel. We've got things like cameras and drones. We've got gunshots detectors, and we've got officers on the ground in a lot of these areas, in Khayelitsha, in Harare, in Delft, in
We've got our top-up officers. Die geestelike leiers het die polisie gevra om met hulle saam te werk om misdaad te bekamp. Mariska Botha, SABC nuus, Kaapstad. Die Wes-Kaapse polisie het gebruikers van sosiale media gemaan om waaksaam en versigtig te wees wanneer hulle aanlyn platforms gebruik om goedere te koop, verkoop of af te lewer, veral in onbekende gebiede met hoë misdaadsyfers. Dit volg nadat die Kaapstadse restauranteienaar Bentazi verlede week in Browns Farm in Yanga vermoor is. 3 verdagtes van 23, 18 en 16 jaar oud is intussen in hegtenis geneem. Aanlyn platforms soos hierdie het oor die afgelope paar jaar gewilde platforms geword waar advertensies geplaas en handel gedryf word. Meubels, klere en oudhede is van die items wat geadverteer word. Maar die polisie waarsku dat misdadigers wat hulle as potensiële kopers of verkopers voordoen, hierdie platforms gebruik om niks vermoedende slagoffers te lok. Ons wil graag vir die publiek waarsku dat dit baie gevaarlik is om items wat op hierdie manier geadverteer word te gaan aflewer in 'n area wat onbekend is aan hulle en wat hoër misdaadvlakke het. Persone moet liewerste gebruik maak van openbare plekke en 'n area wat bekend is aan hulle. Die mede-eienaar van die bekende Dixie's restaurant in Glencane, Bentazi, is onlangs doodgesteek terwyl hy sy niggie vergesel het om 'n TV-stelsel by 'n potensiële koper in Browns Farm af te lewer. Die polisie sê hierdie soort voorvalle word 'n algemene verskynsel. Bentazi se moord word nie as 'n geïsoleerde voorval beskou nie, want ons het op rekord dat meer mense aangeval is nadat hulle items wat op sosiale media platforms geadverteer is, aangeval is in Nyanga, Browns Farm en Crossroads. Die 3 verdagtes wat in hegtenis geneem is, staan tereg op aanklagte van moord en kaping en sal na verwagting weer volgende Vrydag in die Landdroshof in Athlone verskyn. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Ouers van leerlinge in Jagersfontein is gefrustreerd en eis antwoorde nadat 3 skole in die gebied deur Sondag se ramp ontwrig is. Ongeveer 77 leerlinge kon nog nie skool bywoon sedert 'n myn se slukdamwal meegegee het nie. Verskeie gesinne is dakloos gelaat en infrastruktuur vernietig in die ramp. Die departement van onderwys sê het Bloemwater genader om skole van water te voorsien en kragopwekkers word ingespan. Maar ouers is steeds nie tevrede nie. I'm disappointed because the minister was here, the premier was here. They said they're going to make a plan for the kids that are here. They will bring some teachers and what, but still they haven't done it. So I'm very disappointed at that. They empty promise us. The exams is around the corner. How is our children going to work on their future? It's not right. It's not right. I'm very, very, very disappointed. As a parent, I'm very disappointed. Die departement sê die wiskundige geletterdheid vraestel 3 gaan op 3 Oktober geskryf word. Swak skoolbywoning word intussen toegeskryf aan vrees en angs, uniforms wat in die ramp weggespoel het en 'n gebrek aan water. Generally, the situation is not what it's supposed to be, but what we are making an appeal to all the parents, to all the community members to make sure that they bring their children to school, because our schools are safe. Altesaam 164 huise is in die ramp beskadig en 243 mense is deur mediese personeel ondersoek. Die menseregte prokureur Richard Spoor sê 'n klasaksie sal dalk die beste benadering wees vir die gemeenskap. En ons kyk nou na die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gedaal. Witmielies is R23 per ton, goedkoper koring R11, sonneblom R100 en soja het met R24 per ton gedaal. Toegang tot water in landelike gebiede is steeds 'n probleem. In Tabankulu in die Oos-Kaap het gemeenskapslede die nood gesien en span hulle nou donkies in om water teen 'n laagkoste aan Motshona te voorsien. Zolile Ndodana het 20 donkies gekoop en gebruik hulle om water na verskillende huishoudings in die gemeenskap te vervoer teen R25 vir 25 liter. Sisebenzisa amadonki.
Ons het nie water nie en ek maak gebruik van donkies om vir mense water te kan gee. Ek wil graag hulp van die regering kry. Nomega Pasana onderhou haar kinders deur water te verkoop. Noma Pulela Diko gebruik sowat 200 liter water per week. Ons stem so nou en dan, maar na al hierdie beloftes kry ons net niks nie. Ons het nie huise nie, ons het nie water nie, ons het nie sanitasie nie. Die Alfred Nzo distriksmunisipaliteit blameer onwettige wateraansluitings en vandalisme van kragopwekkers vir die swak watervoorsiening. Sowat R300 000 is op sy gesit om boorgate te sink. When people start to connect into their own households, it reduces the capacity of the power of water to go to the nearer village. That is why for so many years people of Machona haven't been with any water. Die departement van water en sanitasie het verskeie kere die provinsie besoek om watertekorte aan te spreek. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref bewolkte toestand in die noordelike gedeelte van die land, asook in die oostelike gedeelte van die land. Buie en donderbuie kan verwag word in die Vrystaat, die Oos-Kaap, Lesotho en gedeeltes van KwaZulu-Natal. Wat môre aanbetref bewolkte toestand in die grootste gedeelte van die land, oggendmiskole kan verwag word aan die Weskus, asook in gebiede. De buie en donderbuie kan verwag word in die Oos-Kaap, gedeeltes van die Wes-Kaap, Noord-Kaap, asook in gedeeltes van Lesotho en KwaZulu-Natal. Daar is 'n brandwaarskuwing van weggolbrandvelde in die grootste gedeelte van die Noord-Kaap, gedeeltes van die Wes-Kaap, asook die Oos-Kaap en die Vrystaat. Daar is ook 'n waarskuwing van brandgevare in KwaZulu-Natal. Die minimum en maksimum temperature wat môre aanbetref Gauteng eerder Pretoria bereik 'n maksimum van 30, Johannesburg en Springs bereik 'n maksimum van 28, Vereniging 29. 'n Mooi dag in hierdie provinsie, Messina bereik 'n maksimum van 33, Mokopane en Bela bereik 'n maksimum van 32. In Mpumalanga gedeeltelik bewolk aanvanklik in die westelike gedeelte van hierdie provinsie. Die kook styg tot 34 in Skukuza. Ermelo bereik 'n maksimum van 26. KwaZulu-Natal gedeeltelik bewolk. 'n Warme dag kan verwag word in Pietermaritzburg, bereik 'n maksimum van 36, Durban 17, 28. In die Oos-Kaap gedeeltelik bewolk aanvanklik in Gebiede bereik 'n maksimum van 26, Graafrenet bereik 'n maksimum van 34. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk, Beaufort Wes reën kan ook daar verwag word, bereik 'n maksimum van 33, George 20, asook in die Kaap. Worcester bereik 'n maksimum van 25. In die Noord-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk in hierdie provinsie. Appington bereik 'n maksimum van 34, De Aar 30, Sutherland bereik 'n maksimum van 24. Berig in die binneland in die Vrystaat gedeeltelik bewolk tot bewolk. Bloemfontein en Kroonstad bereik 'n maksimum van 29, Botawil 31. Dan laastens Noordwes 'n gedeeltelik bewolk dag in hierdie provinsie. Rustenburg bereik 'n maksimum van 30. Ottosdal 30, asook Willemstad, Bloemhof bereik 'n maksimum van 32. Dit is in al van ons hier by die Weersentrum. Geniet die aand.